Hallo, my naam is Adele en ek maak hierdie you stupid video om so ietsie van myself vir julle te vertel. Ek maak prentjies, daar is 'n skildery van my. Is nog 'n skildery. En dan maak ek prentjies in boeke. Ek skryf stories. Daai was stories wat Lapa as Hardebande gepubliseer het. Daar was romansas ook, ek het nie meer 'n romansa boekie om hier te wys nie. Weggegee. In elk geval, ek skryf stories, so ek het die YouTube Afrikaanse liefdesverhale en stories kanaal begin. Daar is stories wat jy kan na luister, mense wat nie baie goed kan sien of self wil lees nie, is welkom, asseblief gaan like die kanaal Afrikaanse liefdesverhale en stories. Verder is daar heel wat van my boek op Amazon, as jy daar ook sou belangstel om te lees ook. Maar die rede vir hierdie video is eintlik hierdie klein kakkies. Ek en Edna, vriendin van my, doen pottery. En ons maak prentjies in pottery ook. En nou is aan die markte nie. So, ons het besluit, ons gaan winkeltjies maak by ons eie huise. Okay, hierdie is nog 'n deemekaarspul, is nog nie uitgepak nie. Ek het so bykie begin om winkelkie te maak hier buiten. So, hier is van die wit canvas achtergrond. Hulle sê mens met werk met wit canvas, waarop die goed gepak gaan word. Gaan hier instap, spuit die mekaar hier achter. Maar hier wys ook sekere area. Daar is polystyrene blad, waarop ek uitgesny is, of uitgebrand het. Dit is van die kaartjies wat ek ook maak. So, like die area achter, daar is ook een van die polystyrene goed wat ek uitgebrand het. Maar dit is nie te koop nie. Ach, wel, lekker houtgoed, wat ons gaan gebruik vir ons winkelkie. Geval, hier, sakkies, klippies en goedekies. Dit is deel van ons ander facet van die winkelkie. Gaan wees kaktusies en vetplantjies. Mal oor vetplante. Soos maak houertjies daarvoor ook. Net van die vetplante. Kyk al die lieflike kruis. Ek het dit op 'n stadium persent gekry, my vriendin. Aan wie dit behoort, dit is intussen oorlede. Sy wou gehad het, ek moet dit gaan weggooi met my bakkie. Ek het nie die hart gehad om dit te doen nie. Dit is te mooi. Nou voel jy nog kakkies en goedekies, daar kan jy nog van die recycle jobbies sien wat ek op die stadium gemaakt het. Sommar vir die pret, uitkoud bottles, daar is van die cementprodukte, waarin geplant word. Net die hoekie, dan nie die mooiste hoekie nie, maar so'n bykie prentjies, vir julle te wijs. En dan het ook goed gemaakt uit cement. Ook in die winkel gewees op een stadium, as julle belangstel. Daar is hy ookie. Bakkies uit cement. Plankies wat ons gekweek het. Daar achter nog rakkie. Hy rakkie vir julle muis. Hy gaan ook vol plankies wees, as julle sal belangstel. Kan sê dit nog net is. En dan hier kan julle van die goed sien wat ons hang. In elk geval, hierdie winkelkie, wat ons gaan maak, gaan in Wingate Park wees, het nou maak by haar huis, ek gaan my huis wees, so ek gaan binnenkort begin prentjies wys op my bladsykie, crafters, skills en vaardighede, en dan ek en Edna bladsy, Adele's Art and Ceramics en Edna, and Edna. So asseblief, like ons daar, en as julle een dag by ons huis wil kom loer, want daar was al bykie navraag, dit gaan wees met afspraak. My selnommer is 082-323-2848. Baie, baie dankie dat jy na hierdie You Stupid video gekyk het. Bye.